Goeiemôre en baie welkom wat jy ingeskakel het. Dis vir ons 'n voorreg om op hierdie sonoggend 'n bietjie tyd saam te kan spandeer in die woord en die woord deel te maak van ons lewe. Die woord moet lewendig word in ons harte. Nou ons het laas week bietjie gesels oor hoe ons 'n geveg daar buitekant ervaar. Nou as ek sê daar buitekant, dan praat ons van hierdie hele kwartaal het ons bietjie gaan kyk oor die vyand se rol en hoe hy 'n strategie het om verwoesting te bring in ons lewe. Nou ons het gesien dat meeste van hierdie aanvalle is in ons gedagtes en in ons gees, hoe hy aanval, hoe hy vernietiging bring, hoe hy mislei en hy doen dit deur vrees, hy doen dit deur eensaamheid, hy angs, al hierdie tipe goeders, maar ons moet verstaan dat nie net in ons gees ervaar ons hierdie aanvalle nie, maar ook aan die eksterne, aan die buitekant in die wêreld hier om ons. En so laas week het ons gesels oor hoe beleef ek en jy God se genesing as ek en jy siek word. En so hierdie week wil ek bietjie gesels oor ons finansies. Hoe lyk dit en waar is God in die middel van jou finansiële krisis? En so vanoggend moet ons bietjie gaan kyk. Eerstens, as ons begin met dit, gaan kyk ons na wat is die verskillende perspektiewe wat in die kerk rondgaan rondom finansies. Nou ek en jy moet weet dat daar is 3 hoofkategorieë. So wanneer jy in 'n kerk instap, is daar gewoonlik een van hierdie 3 beginsels wat geleer word rondom finansies. En die eerste en ek dink die mees prominentste ene wat ons baie keer sal ervaar, nie noodwendig in die platteland so baie nie, maar ons ervaar dit verskriklik baie in ons stede, in jou groter kerke, jou megakerke, en 'n mens moet baie keer versigtig wees vir dit, maar dit is jou prosperity gospel. Nou die prosperity gospel tussen hierdie 3 is regtig waar by verre die mooiste een van hulle almal. Almal wil graag deel wees van die prosperity gospel, want sy bemarking klink net so amazing. So die prosperity gospel gee basies vir jou 3 kategorieë waarin jy sukses sal bereik. So eerstens, jy in jou gesondheid, jy sal altyd gesond wees. So met ander woorde, geloof in God, God gee vir jou genesing en jy moet gesond wees. So jy moet dit neem, jy moet dit claim, jy moet dit deel maak van jou lewe, en jy moet jou geloof in aksie sit en as jy nie gesond is nie, dan beteken dit jy het nie genoeg geloof nie, want as jy genoeg geloof het, dan gaan God jou gesond maak. En dan die tweede ding wat die prosperity gospel vir ons sê is dat God jou altyd finansieel sal seën. Dat jy moet skatryk wees, dat jy moet massas en massas geld hê, dat jy finansieel regtig waar voorspoed sal beleef. En dan die derde ding is dat jy in al die areas van jou lewe absoluut gelukkig moet wees. En dit klink amazing, dit klink regtig amazing. Die hartseer deel is dis nie die realiteit nie. Dis nie die realiteit wat ons ervaar nie. Ons kyk in ons eie lewe en ons sien baie keer hierdie ouens, hulle sê dit en hulle en die nice ding is, hulle gebruik nog skrifverse ook. So hulle vat verse uit die Bybel uit en hulle gee dit en alhoewel dit baie keer net 'n halwe waarheid is of dit baie keer uit konteks uitgehaal is of irrelevant, moet ons verstaan dat hulle gee hierdie ding en hy in so mooi pakkie, want daar's waarheid saam met dit ingemeng, maar dan besef ons dat as jy hierdie goeders wil kry, moet jy aanhou saai. Dis hulle grootste ding, is vir jou om hierdie goeders oop te sluit, moet jy finansieel bydra. En so nou sien jy kerke en pastore en dominees wat absolute voorspoed in hulle eie finansies beleef, bloot oor die mense gee sakke en sakke geld weg in die hoop om een van hierdie 3 te kry. Maar die hartseer deel is ons sien dat hierdie ding skiet so ver kort, want niemand ervaar voorspoed in al 3 hierdie areas nie. Ek meen, jy ken mense wat dalk finansieel sterk is, of jy ken dalk mense wat gesond is, en teendeel, jy is dalk gesond. Of jy ken mense wat gelukkig is, maar dis baie selde, dat jy iemand kry, wat in al 3 hierdie areas altyd gelukkig kan wees. So dis onmoontlik, ergens te beleef ons, dat hierdie 3 kan nie net noodwendig in harmony leef en 'n perfekte balans hê en dat jy altyd genoeg geld het, altyd gesond sal wees en altyd gelukkig gaan wees. En die hartseer deel is dus, hy create vir jou hierdie valse fondasie van wat dit kan wees. En die gevaar van dit is dat meeste van die tyd die prosperity gospel in homself
maak dat ons eerder as 'n persoonlike verhouding met God najaag, wil ons najaag die resultate van wat God vir my en vir jou kan gee. En wanneer ek en jy dit doen, dan probeer ons ons geloof agter dit sit om God te manipuleer, sodat God moet voorsien, God moet genees, God moet jou gelukkig maak, want as jy dit nie doen nie, dan is God nie by sy woord nie, want dis wat God gesê het. Ons forceer amper half, ons aksies bring hierdie goeders in werke. En as dit nie gebeur nie, as hierdie goeders wat ons nou sê, as ons nie hierdie goeders sien in ons lewe nie, dan die eerste ding is ons raak kwaad vir God en ons vra, Here, maar hoekom het U nie gesond gemaak het nie? Here, hoekom sit ek in hierdie finansiële krisis? En ultimately sit jy in die ander kant en jy dink by jouself, maar is dit nie dalk God se straf nie? Is dit nie as gevolg van sonde in my lewe nie? So ons sien hier die prosperity gospel, die absolute negatiewe terugslag wat hy het in jou lewe, bloot as gevolg, as jy 'n krisis kry, en hierdie goeders val uit mekaar uit. Dan natuurlik sy teenpool, so hier die prosperity gospel, sy helemaal teenpool in die ander kant, is die poverty mentality. So dis ouens wat met 'n armoede mentaliteit die lewe benader om. Te sê dat God wil nie hê ons moet rykdom totaal en al ervaar in ons lewens nie. Ons moet so ver weg bly van enige materialistiese goeders af. Jy moet jou rug draai op dat jy mag niks hê nie. En ek dink 'n goeie voorbeeld van dit is Moeder Teresa. Sy het hierdie mentaliteit gehad van maar kom weg van enige, elke liewe sent moet ingaan en mense kos gee en al daai goeders wat inherent 'n baie mooi idee is. Maar dis nie noodwendig wat die woord vir ons leer nie. Maar intussen hierdie twee is daar iets wat die woord vir my en vir jou leer. En dit is om goeie rentmeesters te wees. Nou om 'n goeie rentmeester te wees, se fondasie kry ons in Genesis 1 en Genesis 2. So toe God die aarde gemaak het, toe maak hy die aarde en hy sê dat ek gee vir Adam en Eva heerskappy oor hierdie aarde. Wat beteken dat toe hy hulle geskaap het, toe sê hy vir hulle, hierdie wêreld is myne, ek wil hê julle moet managers wees oor hierdie aarde. Gaan uit en gaan heers, have dominion, soos wat hy sal sê in die Engels. So gaan en gaan heers dit. Hy het nooit vir Adam en Eva eienaarskap gegee oor die wêreld nie. So met ander woorde, ek en jy moet onsself herinner, dat alles wat op hierdie aarde is, alles wat daar is, is nie in jou eienaarskap nie. Dis nie in jou besitting nie. Jou werk is nie joune nie. Jou huis is nie joune nie. Jou kar is nie joune nie. Jou kinders is nie joune nie. Al wat ek en jy is, is managers. God leen vir ons resources en ek en jy moet dit bestuur. Ons moet dit bestuur om te besef dat alles wat op hierdie aarde is, behoort nie aan my nie, dit behoort aan God. En die oomblik wanneer ons hierdie perspektief kry, dan skakel ons in by wat rentmeesterskap eintlik is. Om goeie rentmeesters te wees, dan beteken dit dat geld is net 'n tool wat God vir ons gegee het. Dis 'n resource wat God vir jou allokeer en hy sit dit in jou hande en hy sê vir jou, maar ek wil hê, Jean, jy moet dit manage. En of God vir my 10 rand gee en of hy vir my 10 miljoen rand gee en of hy vir my 10 biljoen rand gee, is irrelevant. Die vraag is, hoe manage ek dit wat God vir my gegee het? En dis die just van rentmeesterskap. En rentmeesterskap sê dat ek gaan hierdie geld vat en ek gaan dit hanteer soos wat God wil hê ek moet hanteer, sodat hy die heerlikheid sal kry in dit, sodat God se naam groot sal word in die hele proses. Dis wat rentmeesterskap is. En so wanneer ek en jy rentmeesterskap uitleef, dan moet ons dit begin uitleef met hierdie perspektief. Om te sê dat eerstens moet ons verstaan dat rentmeesterskap vereis dat ek en jy eerlik sal begin wees in die manier hoe ons finansies hanteer. So wanneer jy uitgaan en 'n traffic cop trek jou af en hulle wil vir jou 'n kaartjie gee omdat jy te vinnig gery het, wat is die eerste reaksie wat jy wil gee? Hy begin praat van nee, hy is honger en die en die dat. Gaan jy na jou beursie toe gaan en 'n paar rand uithaal en vir hom gee? Want daai is nie eerlikheid nie.
Die oomblik wanneer jy vir die staat werk of vir 'n maatskappy werk en die enigste manier hoe jy daai tender kan kry is geld onder die tafel gee, vir iemand betaal sodat hy vir jou die werk moet gee, daai kan ek vir jou sê is nie eerlikheid nie. Rentmeesterskap vereis van my en vir jou om ons finansies te hanteer om God se naam te verheerlik. Dis rentmeesterskap. Die tweede ding wat dit vereis van my en van jou, is om ons geld in wysheid te hanteer. Nou, wanneer ons geld in wysheid te hanteer, dan is dit nie net om eerlikheid te hê nie, maar ook om dan te kan sê, maar wanneer ek my geld, my resources allocate, weet ek waartoe dit gaan, en weet ek hoeveel gaan na alles toe, en ons doen dit deur 'n budget op te trek. Vir my en vir jou is dit so belangrik, om 'n plein weg, en het voel soos 'n besigheidsding, het voel soos mense wat baie geld het, of mense wat nie lekker weet, 'n begroting kan jy doen of jy R100 'n maand kry, en of jy R100,000 'n maand kry, irrelevant. Wanneer ons 'n begroting het, dan is jy verantwoordelik vir elke liewe rand wat in jou hande inkom, om te sê, Here, maar hoe gebruik ek hierdie rand om U naam te verheerlik? Dan begin ons begin agterkom hoe ek daai geld hanteer verander bietjie. Nou begin my prioriteite bietjie een kant toe skuif. Nou begin dit wat ek so graag wil hê een kant toe te skuif. En nie noodwendig dat dit alles verkeerd is nie. Die feit dat jy wil gaan visvang, die feit dat jy op vakantie wil gaan, die feit dat jy wil gaan uiteet. As daai in jou budget kan inpas en jy kan God nog steeds verheerlik met dit, dan by all means doen dit. Maar die oomblik wanneer ek en jy op 'n plek leef, wat ons die standaard van lewe bo ons inkomste is, die oomblik wanneer jy moet begin skuld maak om skuld af te betaal, die oomblik wanneer jy wil goed gaan koop, as jy nie die geld het daarvoor nie, die oomblik wanneer jy 'n kar koop of 'n huis koop, en jy wil fancy wees, want dit gee vir jou hierdie lekker gevoel, die oomblik wanneer ek en jy in daai gat val, dan gaan ek en jy nie meer finansies met wysheid hanteer nie. So geld is net 'n tool. Geld is net een van die resources wat God vir my en vir jou gee. En wanneer God sê, maar hanteer dit met rentmeesterskap, dan gee dit vir my en vir jou die bril waardeur ons na finansies kyk. So ek en jy kan na finansies kyk en jy kan na die finansies kyk soos die wêreld daarna kyk, dat dit is iets wat vir jou mag en autoriteit gee en jy moet dit jaag met jou hele hart en jou hele lewe. Of jy kan kyk deur die Bybel. En soos ek sê, daar's drie perspektiewe. Jy kan deur die prosperity gospel kyk, dat as ek saai, gaan God vir my meer gee, en dan gaan ek net meer saai, en dan gaan hy vir my nog meer gee, tot ek eendag ryker as Jeff Bezos is, of al hierdie top ouens wat in die wêreld, al hierdie geld by mekaar, ek gaan op die Forbes 100 wees, ek gaan op daai ouens wees wat die rykste is, want ek het aangehou gee. Of jy kan heeltemal aan die ander kant wees van moeder Teresa, wat net sê, maar ek wil wegbly van geld af. Of alternatief moet ons sê, maar Here, ek wil begin rentmeesterskap toepas. In dit wat U vir my gegee het, wil ek reg bestuur. Nou, een van die beste voorbeelde wat Jesus vir ons gee, is in Matteus 25. En ek en jy ken die story baie goed. Die story gaan oor hierdie heerser of hierdie eienaar, wat talente uitdeel vir sy diensknegte. Hy gee vir die een 5, die een 2 en die ander een 1. Nou, as ons praat van hierdie talente, en ek het dit al genoem, as ons praat van dit, dan praat ons nie van gawes nie. Ons praat nie van, hy het vir hom 'n talent gegee om te sing, of om te teken nie. Talent was 'n bedrag geld gewees, en in teendeel, dit was 'n plase bedrag geld gewees. So hierdie ouens het baie geld gekry. So jy kan, so kom en sê, dit maak het in die equivalent van, jy het 'n miljoen rand gekry, of 'n 2 miljoen rand gekry, of 'n 10 miljoen rand gekry, wat ook al die bedrag is. Ek dink in teendeel, as ek reg kan onthou, is dit iets soos een talent is 30 jaar se inkomste. So vat jou inkomste, maal het met 30 jaar, dis wat een ou gekry het in een talent op een slag. So ons moet gaan vra, wat doen ons met dit? En ons ken die story. Die ou wat die 5 gaan, hy gaan en hy verdubbel het, hy kom terug met 10 en die eienaar sê vir hom, well done, jou good and faithful, so jou goeie dienskneg. Die ou wat 2 gehad, hy gaan verdubbel dit. Hy kom terug met 4 en hy sê, well done, jy is amazing, good and faithful servant. Die ander ou wat die 1 gehad het, hy sê, maar meester, ek het geweet, jy is 'n harde ou. En hy het dit begrawe en hy teruggebring met die 1, en die eienaar sê vir hom, plaas gaan sit jy dit in 'n bank, en so ek het least net rente gekry het.
Maar daar is iets wat vir my baie mooi is in hierdie story. En is iets, een beginsel wat ons moet onthou. En hierdie vang vir my rentmeesterskap in sy koor op. En ons lees dit aan Matteus 25 vers 29 en het sê, aan hulle wat dit wat aan hulle toevertrouw is goed gebruik, sal nog meer gegee word. Ja, hulle sal oorvloed hê. Maar hulle wat niks kan wys nie, sal selfs die bietjie wat hulle het ook nog weggeneem word. So met ander woorde, wanneer God vir my en vir jou iets soos geld allokeer as 'n resource, dan sê hy vir ons, maar ek wil hê dit wat ek vir jou gee, so min soos wat jy dalk dink dit is. Jy voel dalk in die einde van die maand, het jy dalk nie genoeg nie, of jy kom dalk in die middel van die maand, en jy het nie eens genoeg om jou tot in die einde van die maand te kry nie. Dan beteken het ten spyt, maak nie saak hoeveel God vir jou gegee het nie, wat doen jy met daai geld? Gaan terug, gaan kyk na jou budget en gaan vraag vir jouself, maar waartoe gaan al my geld? Hoe hanteer ek het? Hoeveel gaan vir skuld? Hoeveel gaan vir goeders wat onnodig is? Hoeveel keer gaan al die goeders vir die absolute bare minimum? En dan moet ons verstaan dat God sê, hierdie resources wat ek vir jou gegee het, miskien leef jy bo jou leefstyl, miskien leef jy bo jou inkomste bracket, en jy het nodig om te simplify. God sê, ek gaan vir die wat die geld wat hulle het, dit wat ek vir hulle gee, as jy dit reg manage, as jy dit goed hanteer, gaan ek vir jou meer gee. Die oomblik wanneer jy dit sleg hanteer, vat God dit weg. Dis die idee, dis die bril van rentmeesterskap in die rent. En as ek en jy hierdie ding verstaan, gebeur daar twee goeders in ons harte. Die eerste ene is 'n absolute dankbaarheid teenoor God. 'n Dankbaarheid vir wie hy is en vir wat hy vir jou gegee het. Sien, ons kan baie keer miskyk oor wat God vir ons gegee het en ons vergelyk onsself met die ouens wat daar bo sit wat soveel geld het en soveel rykdom het en soveel goeders kan kry wat jy in jou lewe nooit sou kon gekry het nie. En ons kyk onna en ons wil amper half depressief raak oor dit. Of ons sukkel baie keer net om tot die einde van die maand toe te kom. Ons sukkel om by dit uit te kom en ons wil voel ons kou ons polse af in die proses. Maar ons moet op 'n punt kom waar ons sê, Here, maar ek wil begin dankbaar raak vir wat hy vir my gegee het. Ja, ek het nie die meeste nie. Ja, ek het nie alles wat ek oor gedroom het nie, maar ek besef dit wat ek het is genoeg. Dit wat ek het kom nie uit myself uit nie. Ek is nie die eienaar nie, Here. Hierdie is net resources wat gebruik word vir u heerlikheid. En Paulus is 'n voorbeeld van formaat. En Filippense 4, ons ken dit so goed, Filippense 4 vers 11 tot 13 sê, ek het regtig geleer om in alle omstandighede reg te kom. Ek weet wat het is om boomskraap te lewe. En ek weet wat het is om oorvloed te hê. Ek het lewenservaring opgedoen in alle omstandighede. Vir wanneer ek genoeg het om te eet en wanneer ek honger is. Vir oorvloed en tekort. Ek kan alles doen deur hom wat my krag gee. Hierdie is dankbaarheid in sy koor. Om te sê, Here, ek besef, maak nie saak hoeveel of hoe min, Here, ek is so afhanklik van u, Here, en ek is so dankbaar vir wat u gedoen het. Dis die eerste ding wat moet plaasvind in ons hand. As ons kyk na rentmeesterskap, as ons kyk na hoe die woord wil hê ons moet rentmeesterskap deel maak van ons lewe. As ons die volle prentjie, en ek meen ek het nie vandag eers naaste by genoeg tyd om even die oppervlak te probeer scratch met wat beteken rentmeesterskap nie, maar as ons daai begin snap, dan begin daar dankbaarheid wakker word in ons harte. En die tweede ding wat begin gebeur, is 'n onbaatsugtige leefstyl. Is 'n leefstyl wat onselfsugtig is. 'n Lewe wat jy op 'n punt kom waar jy sê, maar ek lewe nie meer vir myself nie. Dan sê jy, maar ek wil begin iets doen vir iemand anderste. Het gaan nie net oor myself nie, het gaan nie net oor ons gesin nie, het gaan nie net oor wat ons kan kry in die lewe nie. Hoe kan ek uitgaan en 'n verskil gaan maak in iemand anderste se lewe?
dan begin ons dien, dan begin ons serve, dan begin ons sê, maar ek reik uit, dan gaan het niet net oor wat ek kan kry nie. En die oomblik wanneer ek en jy dit doen, dan breek hierdie mentaliteit af, dat as jy iets doen vir iemand, moet hulle iets terug doen vir jou. Die oomblik wanneer jy dien, sonder dat hulle iets vir jou teruggee, sonder dat hulle vir jou dankie sê, jy gaan help die SPCA om vloere te skrop, jy gaan help om strate te vee, jy gaan wat ook al jy doen, doen iets wat so onbaatsigtig is, iets wat jou in jou koor doodmaak in jouself, want die oomblik wanneer ek en jy so begin dien, dan breek hierdie mentaliteit van geld as heerser af in jou leven. Geld kan nie jou heerser wees nie, geld kan nie die een ding wees waaroor jou hele leven ran nie. En dan onder andere, wat saam met hierdie onbaatsigtigheid gebeur, is ek begin saai. My hand word oop om te gee vir mense, dan besef ek dit wat ek het, die Here het my so baie geseën, ek kan gee vir iemand anderste. En dis moeilik, want jy sit baie keer in die ouens wat baie hoog op die spectrum is, wat baie ryk is, en een ou wat kom en sê, uit sy winsdeling gehad aan die einde van die jaar, en hy 2 miljoen rand in sy sak gesit, en hy voel, maar ek gaan nou nice wees, en ek gaan 50.000 rand gee. En allemaal moet vir jou hande klap, want 50.000 rand is net so vrek baie, maar ultimately, vir wat jy gekry het, is scratch dit nie eers die surface nie. En ons moet onszelf gaan vraag, maar hoe begin ek en jy onbaatsigtig raak? Nou, net voordat jy te veel stres, hierdie gaan nie oor 'n offergawe vir die kerk opneem nie. Hierdie gaan oor iets in ons eie hart. Hierdie gaan oor iets om te sê dat, Here, maar ek wil uit die dankbaarheid, uit hierdie absolute verheerliking vir u, wil ek begin 'n lewe lei om ander mense te serve. En of jy dit doen in jou finansies, want jy baie finansies het, of jy doen dit dalk in jou tyd, want jy het baie tyd, of jy doen dit dalk in van jou fisiese talente, in die manier hoe jy kan skilder, of kan sing, of kan, wat ook al die geval, jy kan dalk koeke bak, hoe ook al die geval mag wees, ek en jy begin dan te dien, want ons is dankbaar oor dit wat God vir ons gedoen het. En dan gaan lees ons 2 Korintiërs 8 vers 9. Julle weet toch hoe ongelooflik goed ons Here Jesus Christus vir ons allemaal is. Al die eer en die glorie in die hemel behoort aan hom. Toch het hy hierdie hemelse rijkdom ter wille van julle opgeoffer, toe hy in julle plek aan die kruis dood is. Christus het julle wat eers brandarm was nou skatryk gemaakt. Gaan wys nou hoe dankbaar julle teenoor hom is, deur julle besittings met ander gelowiges te deel. Gaan deel jou besittings met ander mense, gaan deel dit wat jy het, hierdie oorvloed, hierdie resources wat jy het, dit wat God vir jou gegee het, en of jy in jou perspektief voel, het is veel te min, of jy voel jy het genoeg, gaan deel jou resources met ander, dis die hart, gaan deel. Daar's 'n beginsel, 'n Bybelse regverdigheid, of a, kom ons sal sê dit, 'n biblical fairness, as jy dit in die Engels moet noem, wat ons moet begin raak sien in hierdie. Die eerste een is die ou wat baie het. Dis jou plig om te gee. Jou hand moet oop wees. Die ou wat arm is, by all means, dat mense jou help om te support. Maar, hier's 'n groot maar vir jou. Die groot ding is, as jy arm is en jy kan regtig nie vir jouself sorg nie, moet jy strewe om 'n selfstandige ekonomiese leefstyl te kan leef. Wat beteken dat jy moet op 'n punt kom wat mense ophou gee vir jou, sodat jy weer kan teruggee. Sien, maar die groot ding is, ons sit veral in hierdie area, sit ons met hierdie perspektief, ryk ouens wil nie gee nie, want al wat hulle wil doen is hulle wil net hê. Dan sit ons in die ander kant, jy sê jou arm ou sit in hierdie kant en hy sê, maar ek het nie so baie soos hierdie ouens nie, al wat hulle kan doen is my gee. En die oomblik wanneer ons op enige een van hierdie twee punte sit, dan mis ons dit. Moet nie suinig raak nie en moet nie dink jy kan net kry nie. Ons het nodig om te gee, want dis wat die woord vir ons sê, en as wat jy hier in die onderkant sit en jy sê ek het nie genoeg nie, wees 'n goeie rentmeester
zodat God vir jou meer kan gee, zodat die 2 talente 4 talente kan word, zodat die 4 talente 8 talente kan word, en meer kan word. God gee meer resources, en dis wat hy gesê het in Matteus 25:29, God gee vir jou meer resources, as jy dit goed gebruik. Maar as jy dit weggooi, of op jouself spandeer, of heeltyd selfsugtig raak, dan word die resources al hoe minder. Ek en jy het nodig om God te begin vertrou in die manier in rentmeesterskap, om te sê, Here, maar mag dit my perspektief wees hoe ek sien. Mag ek in dankbaarheid optree, mag ek onbaatsugtig begin lewe. En dan wanneer jy 'n finansiële krisis is, lees ons Jesaja 58 vers 9. Wanneer jy dan roep om hulp, sal die Here antwoord. Jy sal roep om hulp en hy sal sê, ek is hier. Vanoggend kan ek nie vir jou garantie dat as jy saai, gaan jy meer geld terugkry nie. Ek gaan nie vir jou garantie dat jy moet eerlik begin raak en ewe skielik, nou dat jy eerlik is in jou besigheid en jy verloor al jou tenders, dat God bonatuurlik gaan kom en vir jou 10 miljoen rand oorgooi in jou rekeninge nie. Dis nie wat ek vir jou kan garantie nie. Ek kan jou wel garantie, dat as jy in die krisis is, as jy in die krisis is en jou besigheid, wat nou begin eerlik operate, kan net nie meer survive nie. As jy roep om hulp, gaan God sê, ek is hier. Ek is hier. Dan ontdek ons wie God is. Dan ons ontdek ons sy karakter. Dis wat Job ervaar, Job verloor alles, Job kom op 'n punt en hy sê, maar ek het niks meer nie, en hy vra heeltyd, Here, hoekom, en in die einde dan ontdek hy God se karakter, en hy kry 'n vrees in sy hart, 'n respek teenoor God en wie hy is. Hy beleef God in sy grootheid, in sy krisis ervaar hy God. Prediker, hierdie ryk koning, hierdie koning, ons glo dit is Salomo wat het geskryf het, hierdie koning, hierdie ou wat soek reg deur die wêreld, en hy probeer alles om net te probeer sin maak van die lewe, en niks maak sin nie. En hy eindig af en hy sê, al wat sin maak, al wat ons hoef te doen, is 'n gehoorsaamheid te gee teenoor wie God is. As jy in jou krisis is, en jy soek God, sal hy sê, hier is ek. Dan gaan kyk ons en hy sê, kyk na daai mossie, kyk na daai lelie, niks van hulle nie. Niks wat, dit wat ek vir hulle doen, kan ek soveel meer vir jou doen. God sal sorg dat jy kos het om te eet. God sal seker maak dat jy klere het om aan te trek. Het gaan nie oor 'n glamorous lifestyle nie, het gaan nie oor enige van hierdie goeders nie. Rentmeesterskap is ons bril. En dankbaarheid en onbaatsugtigheid is hoe ons optree. En wanneer ons dan in 'n krisis is, wanneer ek en jy dan op 'n plek is wat ons nie seker is wat gebeur in ons finansies nie, en ons roep om hulp, sê God, hier is ek. Kom ons bid saam. Here, wat 'n voorreg is dit vir ons om saam te kan wees. Ek bid, Here, vanoggend dat ons net so afhanklik sal wees van U. Ek bid, Here, dat ons vanoggend net so bewus sal raak, Here, van U teenwoordigheid. Here, dat ons nie in hierdie gat val, Here, om te wil in 'n prosperity gospel inval, dat U vir ons moed gee, Here, want Here, U is die skepper van die hele al, van die groot heelal. Here, en ek bid, Here, dat ons nooit U sal probeer manipuleer nie. Here, dat ons nooit sal probeer dink dat ons kan iets doen om U te probeer forceer om U hand te beweeg nie. Here, ek wil bid, Here, dat ons nie onsself so in 'n hoekie sal sit en voel ons kan niks doen nie, omdat ons weg moet bly van die wêreld en al wat hy het om te offer. Here, ek wil bid, Here, dat ons na finansies kyk, na resources kyk, Here, uit U perspektief uit, Here, uit hoe sien ons dit as resources wat U aan ons allocate. Here, hoe gaan ons hierdie goeders in U koninkryk en U grootheid hanteer? Ek wil bid, Here, dat ons afhanklik van U sal bly in dit.
En ek bid, Here, dat ons hierdie sal vat en in 'n dankbaarheid in verander. Here, maak nie saak hoeveel ons het nie, dat ons sal dankbaar wees vir wat U vir ons gegee het. Here, dankbaar vir wat ons het, die feit dat ons hier kan wees, die feit dat ons kan hoor, die feit dat ons kan asemhaal, die feit dat ons geld dalk in die bank het, Here, en dalk is dit nie so baie nie, Here, dalk het ons nie baie kos in die yskas nie. Here, maak nie saak wat nie, Here, mag ons dankbaar wees, soos wat Paulus sê. En mag ons begin dien. Mag ons begin uitreik, mag ons begin leef, Here, waar ons doodgaan in onsself en mense begin dien. Here, want dit is hoe ons U verheerlik. Here, alles gaan om U naam te verheerlik. Ons bid, Here, dat wanneer ons in daai krisis is, dat ons sal roep na U en U sal U self aan ons openbaar. Nie noodwendige antwoord gee vir U hoekom nie, Here. U gaan nie noodwendig ons skuld vir ons kom afbetaal nie, Here. U gaan nie noodwendige een groot check onder ons deur inskuif nie. Here, maar dat ons sal rus in U teenwoordigheid. En ek loof U daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie dankie, en sien ons mekaar volgende week.